Al die vrouens, nee, kom julle gewoon naby. Ek wil hê julle my gou help. Sê gou vir my, is ek verkeerd om so te redeneer, nee? As jy ek kom ek stel dit so. Laat ek gewoon so sê. Ek het 'n vrou wat baie aantreklik is. Sy het 'n baie mooi liggaam. Nou elke keer as ons in die publiek inloop, maak nie saak waar ons loop nie, nee. Ek weet al klaar daar gaan manne is wat daar gaan kyk. Die verskil is ek raak nie jaloers nie. Ek raak nie kwaad nie. Ek en sy, ons beklei nie daaroor nie. Sometimes as ek so kyk en ek sien hoe kyk ander ouens, dan maak dit laat ek so lekker hier binne kry in opsigte van, ja, ek weet sy lyk mooi of sy lyk goed. Kyk, kyk. En ek vat dit eens verkeerd nie. Daar is te veel. Weet julle hoeveel keer gaan beklei julle by die huis? As jy nou nog nie vrede gemaak het dat, kom ek sê, jou partner is aantreklik of jou partner het 'n mooi liggaam. Elke keer wanneer iemand hulle in die publiek in kyk, dan wil jy normaal raak. O, het jy gesien hoe word jy gekyk? Die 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 die. Guys, jy moet kan aanvaar as jy 'n persoon het wat baie aantreklike features het. In die publiek in gaan hy of sy aandag trek. Maar dit hang ook af hoe hulle vir hulle dra buitekant. En in my geval weet ek hoe dra my vrou vir haar. So vir my, ek sien dit as 'n groot kompliment, want ek weet sy het baie goeie eienskappe en dan as dit mense aantrek, dan moet hulle maar kyk, maar dit is ook net al wat hulle kan doen. Ek kan nie nou elke keer kom kwaad raak nie. Dan sê ek nou van, sien jy hoe kyk die manne jou uit? Is 'n probleem. Dit wys net dit, nee. Nee, asseblief. Daai is eintlik 'n kompliment. Maar baie van julle is te jaloers. As jy net wil sien jou vrou word gekyk, oh, jy wil nou 'n groot ding maak daarvan. Of jy wil sommer daai mense approach wat daar kyk. Nee, bro. Nee, my suster. En dit werk vice versa. Sometimes het jy ook 'n man aan jou kant wat maar baie aantreklike features het so. Daar gaan hier en daar vrouens is wat hom gaan kyk. Maar ons is nie by dit nie. Daai nonsens dat julle so sê 'n mooi man is almal se man, julle lieg. Ons kan nie verhelp as daai manne vir julle so seer gemaak het nie, maar hier's van ons. Jy sal sommer aan ons gesigte sien, ons het nie lus vir jou nie. Ek het mos 'n person. Hoekom moet ek nog baie tande maak vir ander mense? En ek bedoel dit nou nie lelik nie, maar dis maar net hoe ek gechange het. So ek sien dit as 'n kompliment. Ek sal nooit my vrou beklei as sy nou aandag trek hier buite. En dit gebeur effortlessly sonder dat sy even